Asai, goeiemiddag Stephanie en Anushka. Ons het nou al een goeie idee van hoe lyk die die finansiële state van 'n vennootskap. Ons het die basiese voorbeeld gedoen met die vorige lesing wat ek vir julle deurgegee het. Maar nou gebeur dit ook so in die praktyk dat wanneer ons finansiële state opstel, ons inkomste staat, ons balans staat en so met hulle notas, dan gebeur dit ook so dat daar baie keer aansuiverings nodig is, dat daar sekere transaksies is wat nie behoorlik te boek gestel is nie, of wat nie korrek te boek gestel is nie, of transaksies waarvan ons nie die uitkomste voor die tyd geweet het nie, en daarom moet ons nou sekere aansuiverings doen. Nou wat gewoonlik gebeur is in die praktyk, voorlopig gestel finansiële state word aan die einde van die jaar opgestel, en nadat dit opgestel is, kom soos wat die aansuiverings deurkom, word die aansuiverings dan gedoen op die finansiële state. Nou, dit is waarmee ons nou gaan besig hou in hierdie les. Ons gaan kyk na hierdie tipe aansuiverings op die finansiële state. Jy weet nou al reeds hoe om die finansiële state op te stel. Jy het reeds 'n staat van omvattende inkomste en 'n staat van finansiële posisie, dit het jy reeds opgestel met al die notas, dis die vorige les, die vorige oefening wat ons gedoen het. Nou vat ons presies daardie inligting net soos uit daai stel state, net soos uit daar is, en ons gaan kyk na die aansuiverings wat gedoen moet word, en dan doen ons die aansuiverings daarvoor. So die volgende paar lesse gaan nou gaan oor die aansuiverings op die finansiële state. Jy kan die op die skerm volg, en dan doen ons daar die transaksies hier vanaf voor en toe. Ek gaan nou vir jou vra om jou handboek oop te maak op bladsy 226, bladsy 226, oefening 6.15, oefening 6.15. As jy daarna toe blaai, dan sal ons dit dan daarvan afvat. Jy behoort dan nou ook in jou werkboek, moet jy dan nou ook oop te maak by die spesifieke bladsy in jou werkboek, oefening 6.15, Cobra handelaars, waar ons dan die aansuiverings gaan doen op hulle finansiële state. Nou goed, kom ons kyk, wat gee hulle vir ons in hierdie vraag? Goed. As ek net jou kamera keer reggestel het, kom ons gaan nou weer terug en ons kyk wat hulle vir ons in hierdie vraag gee. So hulle gee vir ons Cobra handelaars, hulle gee vir ons Cobra handelaars en hulle vra vir ons, vir hoe sal jy hierdie aansuiverings gaan doen? Oefening 6.15. Goed, kom ons gaan kyk nou, dis nou alles transaksies wat nadat ons finansiële state opgestel het, het hierdie transaksies na vore gekom. So kom ons gaan kyk gauw na dit. Goed, die eerste een sê, 'n huur van R10.000 vir Februarie is nog aan die onderneming verskuldig. So dit is nog nie betaal nie, dit is nog verskuldig. So, dit is 'n inkomste vir ons, dis 'n huur inkomste. So, die rekening wat ons dan sou gaan debiteer is wat die rekening? Wat die rekening sal ons gaan debiteer? Natuurlik, ons huurinkomste rekening, ek wil net gou hier regmaak, ons sal ons huurinkomste rekening gaan krediteer, want dit is 'n inkomste, ons krediteer ons inkomste om dit meer te maak, want onthou, dit is nou 1 maand se huur wat nie ontvang is nie. Alle inkomste sit met 'n kredietsaldo. So om hom meer te maak, moet ons die rekening gaan krediteer. En watter rekening gaan ons nou debiteer? Onthou nou, dit is inkomste wat nog aan ons verskuldig is. So die rekening wat ons gaan debiteer, noem ons opgelope inkomste. Ons opgelope inkomste, want is inkomste wat ons moes gekry het, wat ons nie gekry het nie. Ons het ons huur inkomste rekening gekrediteer. Nou sal jy sien, as jy jou inkomste staat opstel, die bedrag, in hierdie geval is dit R10.000, gaan jy nou by die huur inkomste moet gaan bytel. So as ons dan vir jou die vooraansuiveringsproefplans gesê het, dat die huur inkomste is R10.000 of R50.000. En as R10.000 nie ontvang nie, dan beteken dit eintlik ek moes R60.000 vir die jaar gekry het. 50
plus die 10 wat ik nog moet krijgen. So dis dieselfde wat nou hier gebeur. Dis hoekom ons die hier inkomste gaan krediteer het en die opgelopen inkomste gedebiteer het. Nou hierdie opgelopen inkomste wat ons hier gedebiteer het, gaan op die ou end na ons balansstaat toe. Dit gaan ons staat van financiële positie toe en dit is deel van handels en ander ontvangbares. Wat ons moet nog hierdie bedrag ontvang. Handels en ander ontvangbares. En daarom gaat het naar ons balansstaat toe en het wordt opgetekend als bedrijfsbate. Goed, kom ons gaan kijken. Hier inkomsten gaan natuurlijk ons, wat gaan die effect op die rekenkundige formule hee? Natuurlijk, kom ons gaan kijken hoe lyk die rekenkundige formule gou-gou. Daar sê, omdat het een inkomste is, gaan ons eienaarsbelang meer word met 10.000 rand, want inkomste is eienaarsbelang. Inkomste en uitgaverekeninge is eienaarsbelang, nee. So ek kry meer in, so my eienaarsbelang gaan meer word. Opgelopen inkomste het ek nou vir jou gesê, is een bedrijfsbate, wat in ons staat van financiële posities lê, en daarom sal ons bates ook toeneem met 10.000 rand. En ons laste bly onveranderd. Goed, kom ons gaan kyk na aansuivering nommer 2. Diensgeld of fooi inkomste van 2000 rand is vooruit ontvang. O, gats. So hierdie geld wat ek nou hier ontvang het, hierdie 2000 rand, is eindelijk van toepassing op die volgende financiële jaar. Nie op die huidige financiële jaar nie. So, as ek terugkom na die toevallingsbeginsel, ARP-beginsel, toevallingsbeginsel, sê dat ons moet een financiële jaarse transacties by mekaar hou. So dit beteken, daar die 2000 rand moet ek nou uithaal en ek moet het eindelijk oordra na die volgende financiële jaar toe, want dit is nie op van hierdie jaar van toepassing nie. Nou, diensgeld was een inkomste, so ek het hom gekrediteer toe ek dit ontvang het in my bank gedebiteer, toe ek het ontvang het. Nou moet ek het weer gaan uithaal uit my inkomste rekening het. So om het uithaal moet ek het nou gaan debiteer. Krediteer toe ek het ontvang het, alle inkomste rekeninge, krediteer, maar nou met uithaal, want ek is nie geregtig daarop nie. Daarom moet ek het gaan uithaal uit my rekening uit. Ek wil net daar so mooi vir ons maak. Daarom moet ek hom nou gaan uithaal en daarom gaan ek die inkomste rekening nou debiteer om hom minder te maak en die rekening wat ek dan nou gaan krediteer is ons vooruit ontvange inkomste. Dis inkomste wat ons vooruit ontvang het. Nee, nou daar die spesifieke rekening vooruit ontvange inkomste, daar die rekening is deel van my balansstaatrekeninge, staat van financiële positierekeninge. En dit gaan ek deel maak van my laste, want ek het dit vooruit ontvang, ek is nog nie geregtig daarop, dit kan teruggevra word, so dit gaan 'n las wees. So dit gaan onmiddellik beteken, dat my, en kom ons maak hom net so, dit gaan onmiddellik beteken, dat my laste meer word met 2000 rand, en my eienaarsbelang word nou minder met 2000 rand, want daar het ek 'n inkomste teruggegee, inkomste wat ek ontvang het, moes ek teruggee, ek is nie geregtig op daardie inkomste gewees nie. Dit sal ons nou oordra na volgende jaar toe, en daarom maak het my eienaarsbelang vir hierdie spesifieke financiële jaar minder. Kom ons kyk na aansuivering 3. Die februari telefoonrekening van 500 rand is nog nie betaal nie. Nou wat is telefoonrekening? Dit is 'n inkomste of uitgaverekening. Uitgaverekening, nee, telefoon is 'n uitgaverekening. En onthou, ons debiteer 'n uitgawe, nee. So hierdie rekening het ons nog nie betaal nie, so dit gaan dood eenvoudig beteken dat my telefoonrekening nou gedebiteer moet word, sodat ek hom kan byvoeg, ek tel hom by, hy word nou meer, en die rekening wat ek gaan krediteer, is 'n rekening wat ons noem opgelope
uitgawes. Dit is uitgawes wat ek nog moet betaal, opgelopen uitgawes. So, telefoon is een uitgawerekening, so hy gaan van toepassing wees op ons, eienaarsbelang, want alle uitgawerekeningen is van toepassing op ons uitgawerekening, ach op ons eienaarsbelang, terwijl het ook ons laste meer maak, want dit is een uitgawe wat ek nog moet betaal, en daarom maak dit my laste, laste meer, so daar is die finale effect soos wat hy sal wees. Geen effect op my bate nie, eienaarsbelang word meer met R500 en laste, ach minder met R500 en laste word meer met R500, want is een uitgawe wat ek nog moet gaan betaal, ne? Kom ons kyk na nummer 4, versekeringspremie van R800 is vooruitbetaal, ons het dit te veel betaal, ons het al betaal vir volgende jaar. So met ander woorde, toe ons hierdie premie betaal het, het ons ons versekering gedebiteer, want is een uitgawerekening, en ons het ons bank gekrediteer, want het is een baterekening. Geld het uit die bank uitgevloe, het minder geworden die bank, dus kom ons die bank gekrediteer het. Maar nou is hierdie premie betaal, maar is vir volgende jaar betaal. So dat help nie, ek sit om teen hierdie jaar as een uitgawe nie. Hy moet dus toe ek om gedebiteer het, as een uitgawe, nou moet ek het gaan uithaal, want het is nie op hierdie jaar van toepassing nie. So met ander woorde, ek sal my, ons sal die versekeringrekening gaan krediteer, om hom uithaal, en ons rekening wat ons gaan debiteer, is ons vooruitbetaalde uitgawes. Vooruitbetaalde uitgawes. Nou, hy is ook een rekening wat na ons staat vir finansiële posisie toe gaan. En omdat hy vooruitbetaalde uitgawes, beskou ons dit dus as 'n bate. So dit beteken my bates gaan meer word, maar wat gaan met by eienaarsbelang gebeur? Hy gaan ook meer word met R800, want die uitgawes het nou minder geword. Die laste gaan natuurlijk onveranderd bly, ne? So my bate het meer geword met R800 en my eienaarsbelang het R800, want daai is 'n uitgawe en 'n uitgawe het te doen met eienaarsbelang. Omdat ek die uitgawe gekrediteer het, het ek hom minder gemaak, en as ek die uitgawe minder maak, beteken het my eienaarsbelang word dan meer, daar sê, en dan dieselfde ook met my bates, vooruitbetaalde uitgawe word as 'n bate beskou. Ek gaan net vir 'n oomblik hierso stop, kom ons gaan kyk wat het ons hierso gekry. Ons het gekry 'n opgelope inkomste, dis inkomste waarop ons geregtig is, maar ons het dit nog nie ontvang nie, daarom het ons die inkomste rekening gekrediteer, ons het hom meer gemaak, en ons het dit teen opgelope inkomste gesit, wat op die oomblik na ons balansstaat toe sal gaan, en hy sal gaan lê onder handels en ander ontvangbare bedrag. As ons gaan kyk na hierdie spesifieke een, waar ons die inkomste vooruit ontvang het, moes ons dit gaan uithaal, want ons het te veel ontvang, dit was vir die volgende finansiële jaar. Excuse, ek wil net hierdie doodmaak. Dit is die opsigte van ons volgende finansiële jaar. En daarom moet ons, het ons die transaksie dan so. Ons haal hom uit by versekering en ons sit hom in by ons vooruitbetaalde uitgawes, wat nou ook vir ons 'n bate is, want ons het daar die uitgawes vooruitbetaal, né? Goed, kom ons gaan verder. Handelsvoorraad tekort van R6000 moet afgeskryf word. Nou gewoonlik wat hierso gebeur is, daar word 'n voorraadopname gemaak, gedoen, en nadat die voorraadopname gedoen is, is daar, vind hulle bijvoorbeeld dat daar R10000 se voorraad is, terwyl die boeke wys R12000 se voorraad.
so daar is voorraad wat ons niet het nie. Nou weet ons ook dat die boeken moet naar hem wees soos wat het op die vloer lees, soos wat het op die vloer sal. So ons moet ons voorraadrekening minder maak met R2000. So, voorraad is een baterekening. Hoe maak ik een baterekening minder? Ek gaan hom debiteer of krediteer. Ja, baterekening word gekrediteer as ons hom wil minder maak, nee, word hy gekrediteer. So daarom sal ons handelsvoorraad gaan krediteer om hom minder te maak en dan bring ons 'n nuwe uitgawe rekening in, handelsvoorraad tekort. Ons handelsvoorraad tekort. Dit is 'n uitgawe rekening wat op die ouend in my inkomste staat sal gaan weerspieël word as deel van bedryfsuitgawes. Dis 'n bedryfsuitgawe. Nou kom ons gaan kyk wat is die effek van die transaksie. Omdat dit 'n uitgawe is, gaan dit my eienaarsbelang minder maak. Maak my eienaarsbelang minder en voorraad is 'n bate en as ek 'n bate krediteer, beteken dit ek maak hom minder. En daarom sal my bate minder word met R6000. My laste sal onveranderd bly. Kom ons gaan kyk, dit is handelsvoorraad tekort. Kom ons gaan kyk na verpakkings met nommer 6. Verpakkingsmateriaal van R700 is fisies getel tydens die voorraadopname aan die einde van die jaar. So dit beteken, ons het nou verpakkingsmateriaal as 'n uitgawe in ons boeke aangeteken van 'n X bedrag, maar kom ons aan die einde van die jaar is daar R700 se verpakkingsmateriaal nog oor. So nou kan ons nie meer sê daardie bedrag wat ons oorspronklik as 'n uitgawe gehad het. Ons kan nou nie meer sê dit is die uitgawe aan verpakkingsmateriaal nie. Nee, ons kan nie. Ons moet nou ons verpakkingsmateriaal gaan minder maak met daai verpakkingsmateriaal, die uitgawe rekening, gaan ons moet minder moet maak met die R700. Nou, hoe maak ons die uitgawe rekening minder? Ons weet mos nou al, ons gaan nou, mens kan nou minder maak, deur om te krediteer, ja. So ek gaan my verpakkingsmateriaal krediteer en daardie is dan verpakkingsvoorraad wat voorhande is. En daarom sal ek die rekeningkie verbruikersgoedere voorhande sal ek dan gaan debiteer. Nou toe kom uitgawe met verpakkingsmateriaal en ek het hom geskep as voorraad of as verbruiksgoedere voorhande. Dit tesame met my handelsvoorraad gaan op die ou end my voorraadsyfer uitmaak wat in my balansstaat aangeteken word. Nou goed, kom ons gaan kyk na wat het met die rekenkundige vergelyking hierso gebeur. Omdat ek my uitgawe rekening minder gemaak het, gaan dit my eienaarsbelang meer maak, want dit by implikasie maak dit eintlik my wins meer, ne? En die wins kom die eienaar toe, want is 'n uitgawe wat ek minder maak. So my wins word meer gemaak en daarom gaan my eienaarsbelang ook daarso toeneem. My voorraad voorhande of verbruikersgoedere voorhande is 'n bate, dis iets wat ek voorhande het en as ek my rekening debiteer, 'n bate debiteer, dan beteken dit ek maak 'n bate rekening meer. So my bates gaan meer word en my eienaars gaan meer word. Eienaars blank terwyl my laste onveranderd bly. Kom ons kyk na nommer 7. Waardevermindering van R9000 moet afgeskryf word. Nou goed, ons weet mos nou teen hierdie tyd waardevermindering is 'n uitgawe rekening, is dit nie? Dit is reg. So daarom sal ons uitgawe rekening gaan debiteer. Ons gaan debiteer ons uitgawe rekening wat sê waardevermindering en ons krediteer ons opgehoopte waardevermindering op toerusting. Hierdie waardevermindering is op toerusting afgeskryf. Dit is al 'n transaksie wat ons al reeds gedoen het toe ons vaste bates behandel het ook. So ek debiteer waardevermindering en ek krediteer opgehoopte waardevermindering. Nou, as ek 'n uitgawe rekening debiteer, beteken dit ek maak hom meer. As ek hom meer maak, beteken dit my wins gaan kleiner word, so my eienaarsbelang gaan 'n minus wees. En hierdie opgehoopte waardevermindering op toerusting gaan ons die waarde van my, die draawaarde van my toerusting minder maak, want onthou, hoe kry ek die draawaarde van my toerusting? Dit is kosprys minus opgehoopte waardevermindering.
Nou hier maak ek my opgewoopte waardevermindering meer. So dit beteken die draagwaarde van my toerusting gaan minder word. So in beide hierdie gevalle sal ons dan 'n minus hê. 'N Minus R9000 vir 'n bate en minus R9000 vir eienaarsbelang. Aha, nommer 8. Oninbare skulde van R3000 moet afgeskryf word. Nou wat is oninbare skulde? Inkomste, uitgawe, waterrekening, watse tipe rekening is oninbare skulde? Ja, dit is 'n uitgawe rekening. Dit is 'n uitgawe rekening. So hier moet ek 'n bedrag, hier maak ek my oninbare skulde meer. So ek gaan 'n uitgawe rekening meer maak. Hoe maak ek om meer? Deur om te debiteer, né? Deur om te debiteer. So ek sal my oninbare skulde meer maak deur om te debiteer. Wat ook natuurlik my eienaarsbelang gaan minder maak, né? Want dit is 'n uitgawe wat ek meer maak. Dan krediteer ek my debiteure kontrole. My debiteure kontrole is 'n baterekening, want die debiteur skuld my geld, is 'n bate. So daarom, as ek die baterekening krediteer, maak ek hom minder. Die debiteur gaan my nou minder skuld. So dit beteken, my bates, sowel as my eienaarsbelang, gaan minder word met R3000. Kom ons gaan kyk na die volgende punt, nommer 9. Voorsiening vir oninbare skulde moet vermeerder word met R300. Hy moet vermeerder word met R300. Kom ons gaan kyk wat het daar gebeur. Ja, ek gaan eers na die voorsiening kyk. Die voorsiening het 'n kredietsaldo. Daarom sal ek my voorsiening gaan krediteer om hom meer te maak en ek debiteer my voorsiening vir oninbare skulde aansuiwering. Hierdie ene, as my oninbare skulde meer moet word, is die aansuiwering, sal die aansuiwering 'n debietsaldo hê en sal ek dit as 'n uitgawe hanteer in my inkomste staat, as 'n bedryfsuitgawe. As my voorsiening vir oninbare skulde minder moet word, sal ek die aansuiwering gaan krediteer. En dan sal dit beteken dat dit 'n bedryfsinkomste is en dan sal ons hom ook hanteer as 'n bedryfsinkomste. So in hierdie geval, voorsiening vir oninbare skulde aansuiwering, het meer geword, so my uitgawes het meer geword, so dit beteken my eienaarsbelang gaan minder word, né? My eienaarsbelang gaan minder word en dan omdat my voorsiening vir oninbare skulde afgetrek word van my debiteure, onthou die debiteure nota, my netto debiteure is my handelsdebiteure minus voorsiening vir oninbare skulde. Nou maak ek kom meer. So dit beteken my debiteure syfer word minder, so my bates word dan ook minder met R300. Goed, ons gaan bietjie aanskuif na 'n bateverkooperekening toe. Ons gaan kyk na bateverkope. Jy het nou al bateverkope gedoen, so ek is seker jy weet hoe jy transaksies ook te doen. Dra die kosprys van R11000 oor na die bateverkooperekening. Nou goed, hierdie bate wat verkoop is, lê tans in die baterekening, né? Hy lê daar as 'n debiet, kosprys as 'n debiet. Nou het ek hy bate verkoop, so ek gaan die baterekening moet krediteer om hom weer minder te maak en dan gaan debiteer ek my bateverkooperekening. Kom ons gaan kyk daarso. Daar sê dis toerusting wat hier verkoop is. So ek het my toerusting gaan krediteer, ek het hom gaan krediteer omdat hy minder moet word, né? So ons weet nou al bates word minder hierso. En bate, wat is 'n bateverkooperekening? As 'n tipe rekening is 'n bateverkooperekening. Natuurlik, dis 'n eienaarsbelangrekening. So as ons hier gaan kyk, gaan hy dan ons bate, ons toerusting, ons bate wat minder word met R11000, want ons het hom gekoop, die kosprys, en dan die bateverkooperekening is dan ons eienaarsbelangrekening wat minder maak. So ons baterekening word minder en ons eienaarsbelang word minder.
Nou sê hulle, dra die opgehoopte waardevermindering van R4000 oor na die bateverkooperekening. Nou ja, jy weet nou al teen die tyd, opgehoopte waardevermindering het 'n kredietsaldo, né, want ons trek hom af van ons bate. So, met ander woorde, om hierdie waardevermindering nou uit te haal, moet ek my opgehoopte waardevermindering gaan debiteer, né. So, ek debiteer my opgehoopte waardevermindering en ek krediteer my bate. Verkooprekening en daar is die transaksie. Jy sal dit ook nog onthou van die transaksies wat ons gedoen het in die toe ons die vaste bates gedoen het. So dit beteken my bate rekening word meer, want onthou my opgehoopte waardevermindering het 'n kredietsaldo, ek trek het af van my toerusting. So as ek nou die bedrag wat ek gaan aftrek minder maak met R4000 deur om te debiteer, beteken dit by implikasie dat my bate rekening word meer. So my bate word meer met R4000 en my bate verkoopberekening. So eienaarsplan wat meer word met R4000 want ek het hom gekrediteer. Dan sê hulle boekstaaf die verkoopprys van die vaste bate van R8500. So ek gaan dit nou uithaal uit my bate verkoopberekening. En ek debiteer my debiteerde kontrolerekening. So nou is my bate verkooprekening skoon, behalwe as daar 'n wins of 'n verlies was met die verkoop van 'n bate. En ek debiteer my debiteerde kontrole. As dit 'n kontant transaksie was, sou ek bank gedebiteer het. Maar nou is dit 'n krediettransaksie, so my debiteer skuld my geld, so my debiteerde word meer en my bate verkooprekening word dan gekrediteer. So omdat ek bate verkoop en krediteer, beteken dit my eienaarsbelang gaan meer word met R8500 en my debiteer is 'n bate en ek debiteer hom, so 'n bate wat gedebiteer word, word ook meer. So hy word op beide van hulle word dan meer met R8500. Kom ons gaan kyk na die laaste transaksie in hierdie les. Die verdeling van wins. Maak voorsiening vir 'n salaris verskuldig aan vennote. 'n Salaris verskuldig aan vennote. Ons weet nou al toe ons hierdie transaksies gedoen het, ons gaan die salarisrekening van Jones debiteer en ons gaan sy privaat rekening krediteer. En natuurlik, beide van daardie het te doen met my eienaarsbelange. Hierdie transaksies het ons ook in die vorige les gedoen. Ek dink ons het dit ook in die klaskamer doen voordat die skool gesluit het. So ek sal my salarisrekening gaan debiteer en sy privaat rekening gaan krediteer. Ja, so as hy nou daai salaris neem, dan gaan ons die privaat rekening weer debiteer en dan gaan ons dit geld uitbetaal aan hom om dit uit te kry by die privaat rekening. Goed. Maak voorsiening vir rente op kapitaal van R7700 aan Smith. So hierdie transaksie gaan soortgelyk wees aan die boonste transaksie, want ons het vir dieselfde datums nou net voorsiening gemaak vir salaris. Hierdie keer is dit rente op kapitaal, maar dit gaan na beide se privaat rekening toe en daar kan ons ook sien. Dit is 'n eienaarsbelang. Beide van daardie is eienaarsbelangrekeninge. En dan die laaste transaksie. Oorblywende wins van R45000 is verdeel tussen Jones en Smith in die verhouding van 2:1. So daar kan ons hom nou sien. Daar is ekskuus, ek moet hier so kyk. Asai. Daar het ons hom nou verdeel 2:1, die R45000 is R30000 vir Jones. So ons gaan dit uit die verdelingsrekening uithaal, ons debiteer die verdelingsrekening en ons krediteer Jones se privaat rekening. Hierdie transaksies het ons ook verlede keer gedoen net voor die skool gesluit het. So ek glo jy sal dit ook onthou. En dit het alles te doen met eienaarsbelang. Daar sê en dit is hoe die transaksies, dis hoe die rekening lyk. As 'n mens hom wil opstel, dan kan 'n mens hom nou daarvolgens opstel. Weet nie of as jy enige vrae het, kyk dan my stuur, maar dit is basies hoe aansuiwerings gedoen word. Nou al wat ons nou gaan doen, as ons die aansuiwering doen, gaan ons op die balans staan en op die inkomste staat, gaan ons in hakkies
die transaksies aandui of die bedrag aandui en die korreksie in die inkomste staat inskryf. Maar ons gaan een voorbeeld doen van so 'n inkomste staat waar ons hierdie aansuiverings doen. Jy moet maar basis maar net verstaan, daar is aansuiverings en wat en weet wat die impak van die aansuivering gaan wees. Ons volgende oefening gaan ons nou spesifiek kyk hoe jy dit op die inkomste staat in aanteken en in berekening bring. Goed. Ek glo en vertrou dat julle nou hierdie konsep beter onder die knie het en dat jy die konsep van aansuiverings verstaan. Ons sal wel nog een paar van hierdie type rekeninge doen, sodat jy dit dan net beter sal verstaan. Maar fokus net en maak seker dat jy weet hoe om elke aansuivering te boek te stel. Goed, dan sien ons mekaar weer by die volgende les. Baie, baie dankie.